Wat 'n voorreg om hierdie mense vanmôre te kan doen. En mama word so gedoop op vanmôre. Is dit nie wonderlik nou dat mama sien haar kind en mama word gedoop? So dit is 'n groot voorreg julle om vanmôre vir julle te doen. Ons het so 'n paartjies meer gehad, maar ek glo dat die Here nog met hulle sal verder werk en dat hulle ook hulle sal doen. Maar vir julle is dit 'n groot voorreg en ek vra vir julle drie vraagies vanmôre. Die eerste een is, het julle julle waarlik tot God bekeer? Om te onthou wat ek vir julle gesê het in die boodskap, jy moet jou bekeer voor jy kan dit doen. Kan julle vir my sê, het jy waarlik tot God bekeer? Mal? Waarlik tot God bekeer? Waarlik tot God bekeer? Nou, as hulle getuig van hulle redding, dan is het ons geoorloof om hulle te doop, nee. Nou vraag maar nie, is julle gewillig om julle te laat doop volgens Matteus 28 vers 19, wat sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Wil julle so gedoop word? Wonderlik. Dan die vraag wat nou, het is makkelijk om hier te antwoord, maar het is moeilik om uit te leef. En dit is, as julle iets verkeerd doen volgens die woord van God, en ons sien dit en ons praat met julle, dat julle nie sal opruk en sê, ach, nou loop ek na aan die kerk. Dit is nogal een moeilike vraag, nee. Want het is makkelijk om hier te sê, ja, wat? Maar die dag is het gebeur. Ach, wie is die pastoor, wat dan ruim van homself? So, ek vraag julle vandag, waar julle ook al aanbid, van julle aanbid in ander gemeentes, waar julle kan aanbid is, iemand vir julle sê, julle leef nou nie volgens die woord van God, neem dit aan en sê, Here, help my om volgens die woord te leef, sal jy so bereid wees om dit te doen, maar? Wonderlik, daar sê, dit is fantastisch, kan ons hulle lekker hande klaar gee. Here, sien hierdie prachtige mense, Here, dat hulle vanmôre as hulle in daai water insak, ervaar hoe sit u 'n ring aan hulle vinger. Ervaar hoe hulle bruid word van Christus Jesus. Ervaar, ek bid dat die Heilige Gees sal roer in die mense se lewens. As hulle uit daai doopwater uitkom, dat hulle sal weet, ons is ingeënt met Jesus Christus. Ons dra 'n doopkleed. Ons is geklee met Jesus Christus. Prys sy wonderbare naam, sien hierdie pragtige mense, en dat hulle saam sal groei in die Here met die hulp van die Heilige Gees. En die kerk sê amen. Amen. Julle kan gaan daar agter op julle kleertjies, is julle name, julle kan dit gou aantrek, en ons gaan 'n lied saam sing, en dan doop ons julle, en dan gaan ons die kerk afsluit. Is dit reg so? Moenie die mense moet nou loop nie, kom ons respekteer hulle doop, kom ons geniet dit saam met hulle, ons is kinders van die Here, wat saam getuig van die groot werk wat God in hulle lewe gedoen het. Ek soek nog een keer. Hierdie is een oomblik wat ek wil hier sien in die geestelike oog. God sit vir elke ander man. God trek julle kleed aan vanmôre, 'n doopskleed. Want hy sê in sy woord Galasiërs het ons het gelees. En jy stap vanmôre hier uit, bring van Jesus Christus. Dis 'n kosbare oomblik, die beste oomblik van julle lewe wat vanmôre plaasvind. En as julle dit vanmôre gaan vat en hierdie lewe wat so gaan lewe, want in die basuin gaan blaas, gaan julle saam met julle van Jesus in die liggaam moet dit gaan sê, omdat jy gesê het, ek my laat doop, ek my laat doop. Het is kostbaar ek julle te doop. Julle kan net vir my elke julle naam en van gee, as ek julle gaan onderdompel, ok? En dan doop ek julle op julle eie belydenis, die Here Jesus sê. Mooi nie, nee. Dit is wonderlik.
Ek het die eerste keer in die video wat ek sê. Vir my van my weg. Roep ek jou nou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Sien sy kleed van, sien sy roem in die vader. Ek die pastoor van julle word sommer saamgekom. Daar, ek sit hom ook om net lekker te daar. Carlo Pretorius, op jou eie belydenis in die Heer Jesus Christus, doop ek jou nou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Sien die ring aan jou vinger, sien die kleed van God, as jy ingedoop word. En hierdie vrou, sy naam is Petra, en Petrus beteken op die rots van Jesus gebou, prys sy naam, jy is op die rots Petra, en jy laat die Heer Jesus vandag ten volle in jou lewe, prys sy naam, jou weer. Dit is groot, en die voetjes net in dat dag, onder daar, so. Petra Purel, op jou eie belydenis in die Here Jesus Christus, loop ek jou nou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Allemaal is ons nie so gemakkelijk met water nie, nee. Nou moet jy weet wat sy groot ding dit vir haar is. Kom sit lekker en dan sit hier voet onderaan. Sit, jy kan gaan sit. Jy kan maar een sekondiekie die kant toe. Dan sit jy. Jy het hier voet. Sit. Toe maak jy nie. Verstaat, sit van die pak. Sit lekker. Sit hier net die voet onderaan. Ons wil ook vir Christo wat hier by ons sit vandag. Baie dankie sê Christo dat jy vir ons die doopbad gemaakt het. Dit is een groe vreugde hoor. En gee hom een lekker handen klap. Mal de plezier op jou eie belydenis in die Heer Jesus Christus. En op grond van Godse woord doop ek jou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Dit gaan net gemakkelijk wees, nee. Christus en op grond van Godse woord doop ek jou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees.
volgende was duizend. Ek wil net vir u sê, die tannie is 83 jaar. 83. Ook nog gelukkig van Marcel wat net nou, ja, Marcel die wat gedoen. Jordien. Alida, nee. Alida Oosthuizen. Is dat nie recht? Alida Oosthuizen, op jou eie belydenis in die Here Jesus Christus, en op grond van Godse woord, doop ek jou nou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie vir die kans. Dankie liewe Vader. Ons gee u en die kerk sê amen. U gaan in God se vrede.